Goeiemôre. Kom ons soek die Here op. Here, uit U en deur U en tot U is alle dinge. Aan U behoort die koninkryk, die krag, die mag, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ek groet jou vanmôre in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nou, ons skriflesing vanmôre kom uit Lukas 11 vers 33 tot 36. Maar voordat ek dit gaan lees, kom ons soek die Here se teenwoordigheid op in gebed en bid saam met my die woorde van Ivory Brook. Here, ons is verward en soms oorstuur. Dis asof ons na die wêreld kyk en alles is 'n stuk sinlose aktiwiteit. Dit voel vir ons het gesprekke wat ons net nêrens heen vat nie. En of ons op vergaderings sit wat besluite nie kan uitvoer nie. En ons hoor beloftes, maar dan word dit gevolg deur die stilte waarna daar niks van kom nie. Maar Here, dis nie net die wêreld nie. Dis ek ook. Ek vaar nie beter nie. Ek staan ook voor keuses en besluite in weet nie wat is reg en verkeerd om te volg altyd nie. Kom sit die hand op my skouer en laat die krag my swakheid binne vloei. Laat die lig die donkerheid my hart verdryf. Gee my die geloof om dit vandag saam met U in die storm te waag. Amen. Nou, die skriflesing is Lukas 11 en die tema ons planne is die oorsaak van ons probleme. Vreemde tema met 'n bekende teks. Vers 33. 'n Mens steek tog nie 'n lamp op en sit dit dan weg in 'n kelder of onder 'n emmer nie. Nee. Jy sit dit op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. Die lamp van jou liggaam is die oog. As jou oog goed is, is jou hele liggaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is, is jou hele liggaam ook sonder lig. Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele liggaam verlig is en nie 'n enkele donker plekkie het nie, sal dit heeltemal verlig wees, soos wanneer 'n lamp jou met sy skynsel verlig. Tot daardie skriflesing. Ons planne is die oorsaak van ons probleme. Klink vreemd op die oor, né? Nou, ek wil graag twee wette met julle deel. Maar dis nie wette wat jy ergens op 'n wetboek gaan kry wat deur 'n parlement ergens goedgekeur is nie. Dis eintlik half sulke ongeskrewe wette wat deel van ons alledaagse bestaan geword het en wat ons so, ek wil nie sê net aanvaar is reg nie, maar ons weet dit werk op 'n manier. Nou, die een wet se naam is die wet van Eric Sivenite. Nou, Eric Sivenite is 'n onbekende naam. Ek sal nou ietsie meer oor hom sê, ek het ook nie geweet van hom nie. En die tweede wet is nie eintlik 'n wet nie, dis eintlik wat ons noem 'n effek. 'n Cobra effek. Nou, wat is die wet van Eric Sivenite? Hy sê, en dis nou so vertaal, vry vertaal in Afrikaans, want hy het dit in Engels gesê, en hy het dit gesê op 29 Desember 1970. Hy sê, ons planne is die oorsaak van ons probleme. Dit is daarom maar vreemd om dit so te sê, want ons wil dit altyd andersom hê. Ons soek mos oplossings vir ons probleme. Hoe kan ek nou wel sê ons oplossings maak probleme? Nou, as dit so vreemd is, hoekom sê ek dit dan? Wel, maklik, dis nie my woorde nie. Ek steel dit by Eric Sivenite. Hierdie opmerking het hy nou later sy naam begin kry, of begin dra. Maar ons het dit nie so bly noem nie. Ons het dit iets anders genoem. Ons het dit genoem unintended consequences. Onbedoelde gevolge. So wat beteken hierdie wet
van die onbedoelde gevolgen. Wat het Erik Sieverheid daarmee bedoel? Om het nou praktisch voor te stellen. Jij krijgt een probleem om op te lossen. Nou werk je dag en nachten aan hierdie probleem om voor een oplossing te krijgen. En dan skielik, letterlijk of figuurlijk, breek die lucht deur en jy het 'n oplossing. En dan implementeer jy die oplossing. En raai wat, dit werk soos 'n bom. Maar dan onverwachts het hierdie oplossing van jou eindelijk vir jou nieuwe problemen geskep. Nou kom ek noem 'n paar voorbeelde. Sommer hier uit lockdown, wat ons nou self so pas beleef het. Die regering wou deur 'n verbod op drank en sigaret verkope, mense se gedrag beïnvloed, sodat daar minder druk op die stelsel, op die mediese dienste sou wees. Goeie bedoeling, maar die unintended consequences, die onbedoelde gevolge was, die smokkelmark het massief gegroei, en wat mense nie kon koop nie, het hulle eintlik self toe begin maak. Dit het net nie gewerk nie. Nou 'n tweede voorbeeld. 'N ander wet, of wat ek eintlik nou genoem het, 'n effek, die cobra-effek. Waar kom die begrip vandaan? Dis 'n stukkie geskiedenis wat in Indië afspeel, toe Indië nog 'n Britse kolonie was. En die Britse regering was bekommerd oor die baie cobra-slinge wat in Indië gekry het. Toe op 'n dag kry iemand 'n briljante oplossing. Kom ons begin en betaal mense vir die slange wat hulle doodmaak. Hulle moet dit natuurlik bring as bewys. Toe sien die mense van Indië, hier is 'n besigheidsgeleentheid. Wat doen hulle toe? Hulle begin teel met die slange. En so vang en verkoop hulle al meer slange aan die Britse kolonie. Toe kom die Britte dit agter en hulle stop die projek net daar. En wat doen die mense? Wel, hulle het nie meer 'n mark vir die cobra-slange nie, so toe laat hulle die slange vry. Unintended consequences, die onbedoelde gevolge daarvan, nou was die probleem groter as toe die dag toe hulle met die oplossing na vore gekom het. 'N soortgelyke ding het homself afgespeel in Hanoi. Hanoi was destyds 'n Franse kolonie, en daar het die rotte 'n groot plaag geword. Toe die Franse regering ook besluit, kom ons betaal mense as hulle vir ons 'n rotstert bring. En op 'n dag het die Franse regering gesien, hier is nou baie rotte wat sonder sterte rondhardloop in Hanoi. Ons planne is partykeer die oorsaak van ons probleme. Terug na die teks. Wie van ons sal tydens beerdkrag 'n kers aansteek en dan 'n emmer bo op die kers sit? Niemand nie. Maar Jesus sê, dis presies wat ons met ons geloof doen. Ons kry die gawe van geloof, maar dan bere ons dit in die kas. Ons kry die krag van geloof, maar gebruik dit vir niks. Ons leef absoluut in 'n tyd wat vra vir geloof in aksie. Geloof in beweging. Geloof wat nie stuit vir die duisternis nie, maar lig indra, sodat ons kan sien. So, ons het 'n oplossing, maar vir ons skep dit 'n probleem. Ons gee ons deesdae vir almal links en regs die skuld vir alles wat spreekwoordelik vir ons in die duisternis laat sit. En nou praat ek nie net van Eskom nie. So blameer ons die regering. En as dit nie regering is nie, blameer ons ander lande. En as dit nie ander lande is nie, blameer ons die skole, in die kerke, in die politieke beloftes, in die knaande peters en kleuters wat om ons voete is, en die tieners wat met niks tevrede is nie, en oudtydse paas en maas, en nasionaliste en kommuniste en sosialiste en konservatiste en liberaliste, en jaagduiwels en taxis en die wat op die N1 ry asof hulle uiteindelik 'n leë parkeerplek voor ergens langs die pad soek. Dis alles en almal se skuld. Maar hoekom is dit so maklik om vir almal die skuld te gee? Want dan is niks ons skuld nie. Dan word ons die arme slagoffers van 'n vredesisteem waarin ons magteloos vasgevang is. Ons
Ons het God se lig. Ons hoef nie in die donkerte te staan nie. Maar wat doen ons met hierdie lig? Ons sit dit onder 'n emmer. Wat is die onbedoelde gevolge hiervan? Het is nog net so donker soos voorheen. Die koms van die lig het nie 'n verskil kom maak nie. Die lig wat moes skyn, laat ons nog net so donker. Die lig het toe nie 'n verskil kom maak nie. Nee. Ek vra nie jy moet die hele wêreld op sy kop keer nie. Maar ek vra dat daar weer lig moet skyn. Dat jy seker moet maak die donkerte van die pad. Kyk, jy hoef nie 1000 polisie te ontmasker. Net een. Jy hoef nie 10 miljoen rand se korrupsie bloot te lê. Jy kan net 100 sin rand sin al bloot lê. Dit maak al klare verskil. Jy hoef nie die liefdeloosheid van die wêreld op te los nie. Net een mens maak al klaar 'n wêreldse verskil vir daardie mens. Jy hoef nie die hele land se negatiewe uitkyk op ons toekoms te verander nie. Net daar waar jy leef en werk, gaan al klaar help. Jy hoef nie die hele wêreld van sy wentelbaan te druk om lig in te dra nie. Deur een mens se wentelbaan uit die duisternis na die lig te draai, word vir daardie een mens sy nuwe heelal. Ons probleem het 'n oplossing. Maar moenie toelaat dat die oplossing nou ons probleem word nie. Die onbedoelde gevolg, die unintended consequences van die lig, is dat lig meer moet word. Nie minder of verdwyn of vervlou tot 'n skaduweekie nie. Maar daarvoor moet ons die emmer optel en die lig vrylaat. Die lig sal self die werk doen. Jy moet net beskikbaar wees en die lig deur jou laat vloei. Hoor Jesus se hart as hy vir ons sê sy lig hoort nie onder 'n emmer nie. Jesus het die lig in ons eie klein stukkie duisternis ingedra. Jesus self is die lig. Kry nou jou kers en jou lamp onder die emmer uit en laat ander ook nou 'n slag deel in sy lig. Solank as wat ons die lig onder die emmer hou, word hierdie oplossing die oorsaak van ons probleme. Die onbedoelde gevolg van die lig is dat ander ook nou sal deel in sy lig. Amen.